Queen Bee from the Gateway Channel. Ek staan hier met een van die entertainers by Badplaas. Ons het 'n so lekker tydjie hier, so hy entertain al die mense hier. So, jou naam is? My naam is Nelson. Hallo almal. Ons geniet ons self lekker hier so by Badplaas. Gisterand 'n lekker bosbraai gehou saam met Dewald Dippena. O, dit is lekker. Show mais. Mais show mais. Dis wat hy gesing het gister. So, ons het almal ons self geniet. Soos jy sien, almal babbeleer nog so lekker hier so. Ons musiek is lekker rustig. En jy geniet jouself ook, man. Ja, man, ek geniet myself baie. Jy moet ons vir 'n bietjie van Badplaas kom kuier. Hulle baie shows, baie ding wat jy aangaan, baie entertainment. Van ons twee sê ons julle, ciao, peace out, lekker week.